Kilos kom optel. Ek het vir my broek ook gesê wat te groot geword het vir my. Na hierdie naweek sal ek hulle drum weer kan dra en ek sal drum weer 2-3 kilogram wil afval in die week wat voor lê. Maar vir nou is ons hier om chip rolls te proe en na elke chip roll dan gaan ek vir Frigo ook vir hulle natuurlik 'n verslaggie gee waarin ek vir hulle sê wat kort nog in hierdie chip roll. Miskien is die aardappel te vroeg uit die grond uitgehaal of miskien is hy te vinnig geskil. Jy weet, hy alle goeders maak mos die chip roll wat 'n chip roll moet wees. So, Asseblief tog, maar ja. hulle werk hier met skroewedraaiers en goed. Hy aardappel word seker ook so nou en dan met die skroewedraaier leeg gemaak as hy nie vir hom gedra nie. Maar ons sien natuurlik uit, ons wag vir daai chip rolls en wanneer hy chip roll natuurlik nou sy plek gevind het hier in my tummy, sal ek ook vir die luisteraars sê hoe lekker is dit om 'n chip roll by Frigo's vir food truck natuurlik te koop. Ons wag natuurlik vir u as luisteraars. Ja. Met hulle so 100 rande, 100 dollars natuurlik om hulle kaartjies by ons te kom koop. Boeta Jan, net om daar in te val, ja. Daar is so baie luisteraars wat miskien nou nie ingeskakel was toe ons vroeër daaroor gepraat het, ja. Sê net vir ons, wat kan ons verwag die dag van die 28ste? Dit is nou die kuier onder die afdak met Boeta Nel en Kie. Sê net vir ons daarso. Maar ons het natuurlik mense wat gaan sing uit die boonste rakke, dis musiek en grappe uit die boonste rakke. Ons het storievertellers, die een van hulle is huidiglik in Pretoria om stories daar van die leeu's en van die krokodille en goed daai Suid-Afrika uit saam te bring om dit weer eerstehands hier te kom vertel. So ons gaan natuurlik lekker stories luister. Ons gaan natuurlik lekker na lekker musiek luister en dan gaan ons natuurlik die heerlikste hotdogs eet wat Rehoboth nog gesien het. Daar is ook 'n spesiale resep. So daar gaan alles gaan uit die boonste rakke uit wees. Al wat ek sê, Byron, is dit sal 'n jammer wees as iemand nie daar sal wees nie. En dis nie iets wat 'n mens kan van iemand gaan oorvertel nie. Ek kan nie vir Mario gaan sê want ek sal iets uitlaat. So die beste is kom liewer self, want hy storie sal nie kan oorgevertel word. Ek verwag ook 'n vriend van my hier. Ek sien hy klim hier uit die kar uit, om Henny Meton. En ek wil hê hy moet dan ook eens vir die luisteraars bietjie môre sê. Ek wag net dat hy gou klaar die man groet laat ek hom ook net kan 'n handdruk gee. Daar's hy sommer vir die luisteraars sê ons praat nie van Swakop af nie. Hulle is bang vir mics. Maar ek vat hom met die nek. Laat praat ek hom. Henny, môre so. Goeiemôre, Rehoboth. Sê vir Rehoboth wat 'n song wil jy graag hoor en dan speel ons vir hulle 'n lang arm uit 'n kerkraad se oogpunt. Hy is nou so stom. Hy stuur 'n boodskap vir sy vrou. Daar by die huis waar sy natuurlik ook na die radio luister en hy wil speel vir haar vir Jaloers Bokkie, want dis op daai rekord wat hy glo vir haar gedate het, sê hy een aan by 'n lyk wat. So ja, Marcus, terwyl jy nou vir Jaloers Bokkie speel, wil ek trouwens net my vriend onduidelik groet. Hy sien jy nou, ek sê by Marcus, ek sê dus sien hier Marcus neem foto's. Maar nou ja, almal se name is deesdae ook Marcus en so gaan ons aan. So ons luister na musiek en net hierna skakel ons weer terug. Baie dankie, Byron. Hou vas aan jou braaitang, want